Hallo hallo en baie welkom by nog 'n Well Online. Nou ek is so bly, ek koop hierdie tyd uit om bietjie in jouself te belê en om jou lewe te bou. Ek glo vanaand gaan jou bless. Ek het 'n spesifieke boodskap van die Here vir jou, so sit terug en relax. Nou voordat ons enigstens verder gaan, het ek gedink ons moet eers ons 7 seconds game doen. So, hier gaan hy. Nou dat jou brein opgewarm is, spits daai ore van jou, want ek wil graag hierdie volgende getuienis met jou deel. Hi girls, my naam is Helene, ek is een van die WOW team girls en ons kan nie meer wag nie, want hopelik kan ons een van die dae saam met julle weer kuier. Nou ek wil vanavond my getuienis met julle deel oor COVID-19. Ja, ek en my gesin, ek, Ferdy en Werner, het positief getoets vir COVID-19 nadat ons in aanraking was met iemand wat vir ons laat weet het dat hy siek gevoel het en toe ons dadelik geïsoleer. En toe hy positief getoets is, toe is ons alreeds in isolasie en op dag 8 het ek siek geword. Nou die rede hoekom ons onmiddellik gaan isoleer het ook is
weet ek werk in mense se huise, so weet ek wil nie hê mense moet siek raak nie. En dit was my regtig belangrik gewees om seker te maak, weet ek hou my kant skoon die hele tyd. Nou ons was verskriklik versigtig met COVID-19 omdat daar is soveel mense wat so siek word dat hulle op ventilators gekoppel word en daar's mense wat doodgaan en daar's mense wat glad geen simptome wys nie en so ons is baie versigtig oor die feit gewees weet omdat ek soos ek sê mense se huise werk en dan die ander ding is weet Ferdie het 'n hartkondisie en weet hy is op kroniese medikasie so ons was maar versigtig gewees vir dit en nie een van ons weet hoe ons liggaam gaan reageer nie. En dis waar ons regtig die Here moet vertrou as ons nie, ek meen ons moet hom vertrou in alles wat ons doen en ek ken hom elke dag en alles wat ek doen, my elke afspraak wat ek maak, elke persoon wat ek sien. Maar die feit bly staan is, Here, ons nie een van ons weet hoe gaan ons lyf reageer op hierdie ding nie. En ek het op dag nommer 8 het ek begin siek voel. En ook nie so verskriklik siek nie. Ek meen, as ek nie geweet het, ek was in aanraking met iemand nie, sou ek dalk nie eers noodwendig dokter toe gegaan het nie. Maar omdat ek in aanraking was met iemand, het sy my toe nou dadelijk getoets. Sy het vir my gesê, ek het boonste ligweg infeksie. En sy het my getoets en 3 die volgende oggend het my toetsuitslae deurgekom dat ek positief is. En dis 'n skok. Ek dink vir enige iemand is dit 'n skok, want soos ek sê, weet ons weet nie hoe gaan jou lyf reageer op hierdie ding nie en dis nie 'n krisis situasie van ons lewe in vrees nie, maar nog steeds weet hoe gaan ek deur hierdie ding kom? En ek wil net vir julle getuig hoe awesome die Here is. Jy weet, ek was siek, ek was letterlik vir 'n paar dae plat in die bed siek en baie moeg geraak. Weet vir 'n hele ruk nog daarna het ek moeg geraak en dan ook weet jou asemhaling, jou longe het letterlik gevoel of daar iemand op jou bors sit die hele tyd. So dit is 'n ongemaklike gevoel. Maar ek wil eintlik vir julle ook vertel van hoe ver die siek word, net hoe powerful die tools is wat die Here vir ons gegee het. En party daar dink mens nie altyd daaraan nie of jy en girls, ek wil vir julle sê, nagmaal het ons gedra deur hierdie ding en om God se woord te spreek. Dit was 2 keer wat ons letterlik Ferdie se koors nie kon gebreek kry nie en dan het ek gesê wag en ek het die nagmaal gaan haal en ons het saam gebid en 10 minute later is sy koors gebreek. So weet net dat deur Jesus se wonde is daar vir ons genesing in elke situasie. Weet die Here se liggaam waarvan ek en jy deel is so amazing en ek praat nou van ons kerklike liggaam. Weet toe ons nie vir onsself kon kos maak nie toe ons so siek was en moeg was en weet jy het mense hier gestop en vir ons kos afgelaai. Mense het ons kruideniers gaan koop. Mense het dis net amazing en as ek nie deel was van God se liggaam nie, het ek nie dit gehad nie. So ja, eerstens wil ek getuig van hoe die Here ons deurgedra het en ons is deur hierdie siekte, ons is gesond. Ek het so gespot, ek het vir 25 dae lank nie my eie kruideniers gekoop nie. En ons is hier deur. En die Here het letterlik elke belofte wat hy vir ons gegee het, het hy nog steeds nagekom. So ek wil vanaand vir julle bemoedig en sê, weet moenie die Here in sy woord en sy waarheid gering ag nie. Moenie as hy sê ons moet deel wees van 'n liggaam dink ag wat baat dit my nie. Moenie nagmaal wat so kosbare sakrament is wat hy vir ons gegee het. Moenie dit gerig en ag nie. Toe ek nie geweet het wat om te doen nie, het ek gebid en dan het hy gekom en hy het regtig
die drukking op my bors verleg of uitgekom en rarig fariese koers gebreek. En ek weet, dit is mense se gebede wat ons gedra het in hierdie tyd. So, dankie vir elkeen wat vir ons gebid het. Dankie vir elkeen se SMS'ie. Dankie vir elkeen se bemoediging. En ek wil vir julle sê, raak deel van 'n liggaam. Want jy is dalk die hand en ons het jou nodig. En jy dink jy is gering. Maar ja, ek wil dit net vir julle sê dat, ja, wow, hoe awesome is die Here nie. Dankie Leen, ons is saam met jou so dankbaar vir dit wat die Here in jou lewe gedoen het. Dat hy, ten spyte van alles, saam met jou deur hierdie ding was. En dat jy sterker aan die kant uitgekom het, glo ek. So, wat 'n awesome getuienis. Nou dame, vriendin, chommie, tannie, net soos jy dit verkies, ek hoop jy is reg vir ons woord. Ek is excited oor dit wat die Here op my hart gelê het om vir jou te sê en ek glo dat as jy jou hart gaan oopmaak en regtig waar gaan intune in dit wat die Here vanaand wil sê, dat dit jou lewe sal verander. So, ek gaan nie enigsins verder tyd mors nie, ek wil jy ons moet dadelik inspring. Nou so rukkie terug het, ek het een oggend wakker geword met hierdie stirring in my hart, met hierdie woorde make room, maak plek. En dit is wat ek vanaand met jou wil share. Nou, dit het my dadelik laat dink aan hierdie song van Casting Crowns, waarvan die woorde sê, of eerder vra, is there room in your heart for God to write his story? En hierdie woorde, as jy nog die dag gaan luister het nie, luister gerus daarna, die link is in die description hieronder. En hierdie woorde het so impak op my gemaak, dat ek dit my persoonlike gebed vir 2020 in die begin van die jaar gemaak het. En as ek nou terugdink aan alles wat al die jaar gebeur het, lockdown, al sy implikasies, dan kan ek net smile. Die Here het so 'n amazing manier om sy storie in ons lewens te skryf en te ontwikkel, maar ek moet sê, dit is nie altyd volgens dit wat ons verwag nie. Dit is nie altyd volgens dit wat ons dink nie. Met dit gesê, weet die Here waarmee jy besig is in jou lewe. Hy het 'n plan, hy het 'n doel, hy laat al hierdie goeders vir ons, wat om lief het en goede mee werk, volgens sy woord, Romeine. So, dit is dan die wegtrekpunt van vanaand. Hierdie woorde, make room, maak plek. Ek het my sussie gehelp om hulle babakamer reg te kry, en hulle moes eers alles wat in die kamer was uitdra, en ons het begin verf, en met 'n bietjie kleer, die kamer sommer hulle make-over gegee, en hulle het al die nodige goedjies gaan kry, die kot en die pram en al die dinge, en so terwyl ons besig is met die verwerk en so, is daar net hierdie sens van excitement en expectation en hoop vir hierdie nuwe lewe wat gaan kom. En dis die eerste ding wat ek vanaand vir jou wil sê as 'n profetiese woord van die Here af. Make room. En jy mag ook vir my vra, make room, vir wat moet ek plek maak? En daarvoor vertrou ek die Here baie spesifiek dat hy in jou hart en jou lewe sal inspreek in hierdie tyd wat kom, dat hy jou sal lei en sal guide, want dit wat hy vir jou gaan doen, gaan heel moontlik anders lyk as dit wat hy vir my gaan doen. Ek weet net een ding, die Here het vir my gesê om vanaand vir jou te sê, maak plek, make room vir dit wat hy wil doen. Ek wil vir jou hierdie verhaal lees in Johannes 5 vers 1 tot 9, die gedeelte waarna ons vanaand gaan kyk. Die opskrif sê, genesing van 'n siek man in Bethesda. Hierna was daar 'n fees van die Jode en Jesus het opgegaan na Jerusalem. En daar is in Jerusalem by die skaapspoort 'n bad met 5 pilaargange, wat in Hebreeus Bethesda genoem word. Daarin het 'n groot menigte siekes gelê, blindes en krepeles en lammes, wat op die roering van die water gewag het. Want 'n engel het op 'n bepaalde tyd in die bad neergedaal en die water geroer. Die een wat dan eerste ingaan, na die roering van die water, het gesond geword, aan watter siekte hy ook al gelei het, vers 5. En 'n sekere man was daar, wat 38 jaar aan sy siekte gelei het. Toe Jesus hom sien lê, terwyl hy geweet het dat hy al 'n lang tyd siek was, sê hy vir hom, wil jy gesond word? Die sieke antwoord hom, Here, ek het niemand om my in die bad te sit as die water geroer word nie. Onderwyl ek kom, gaan 'n ander een voor my in. Jesus sê vir hom, staan op, neem jou bed op
en loop. En dadelijk het die man gezond geword en sy bed opgeneem en geloop. En daardie dag was dit Sabbat. Hierdie gedeelte is so ryk aan waarhede, jy sal dit nie kan dink nie. En daarom wil ek vanaand hê ons moet bietjie tyd spandeer en bietjie dieper ingaan op hierdie gedeelte. Nou die New King James Version sê dit so, vers 5, Now a certain man was there who had an infirmity for 38 years. En ons lees dat hy nie kon loop nie, hy was verlam. En dit is die eerste plek waar ek dan vanaand wil stilstaan. Ons allemaal kan relate met hierdie man wat verlam was. Ons allemaal het infirmities. Ons allemaal een of ander tyd word verlam deur vrees, anxiety, teleerstelling, dalk jou finansiële posisie waarin jy jouself bevind, gebroke verhoudings, die behoefte om constante goedkeuring en validation van ander mense te kry, 'n verslawing, sonde, the list goes on. Maar ek denk ons allemaal kan relate met hierdie ervaring van verlam wees. Ja, en dalk nie in 'n fisiese sin nie, maar in ander dimensies. En dalk is dit jy vanaand. Dalk is jy op 'n plek waar jy voel jy kan nie beweeg nie. Jy is stak. En dalk weet jy nie vanaand om daar uit te kom nie. En dan wil ek jou regtig encourage. En vir jou sê, hierdie boodskap is vir jou. Die Here het hierdie goed in my hart gedrop, sodat ek oor jou lewe kan spreek. Sodat jy vanaand die geleentheid kan hê om te hoor wat die Here sê en dat hy jou kan help, kan uitred en hierdie nuwe seisoen jou lewe kan aankondig. Nou vers 6 sê, toe Jesus hom sien lê, terwyl hy geweet het dat hy al 'n lang tyd siek was, sê hy vir hom, wil jy gesond word? Nou at face value kan hierdie soos 'n baie vreemde vraag klink om vir iemand te vra wat al vir 38 jaar lank siek is. Maar daar is 'n baie goeie rede daarvoor. Wil jy gesond word? Hierdie vraag in die Grieks word geïnterpreteer as Do you want what I have for you? En hierdie is so 'n crucial vraag, want die Here wil vanaand by jou weet, is jy bereid om dit wat agter is, dit wat gebeur het, die verlede, agter te laat en te laat gaan, jou los te maak van dit, sodat jy kan kom ontvang dit wat die Here nou wil doen. En ek is terug by die babakamer storie. Dit wat in die kamer was, moes eers uitgedra word, sodat daar plek gemaak kon word vir dit wat sou kom. Do you want what I have for you? Vers 7 sê, die sieke antwoord hom, Here, ek het niemand om my in die bad te sit as die water geroer word nie. En is dit nie interessant nie? Die Here vra vir hom hierdie vraag, wil jy gesond word? Do you want what I have for you? En hy antwoord nie, ja Here, asseblief maak my gesond, of dan, nee, dankie, nie vir my nie. Hy antwoord met 'n rede, hoekom hy nie gesond is nie. En die Here het nie vir hom gevra, kan jy jouself gesond maak nie? Want die Here het geweet hy kan nie, as hy in staat was, sou hy dit al teen die tyd gedoen het. En dit is iets wat ek besef ons so versigtig, voor moet wees in die tyd waarin ons lewe, dat ons nie meer afhanklik sal wees van die regering en ons omstandighede, ander mense, ons bankrekening, of even ons eie vermoëns, meer as wat ons van God afhanklik is nie. En can you imagine, die bron van lewe, Jesus homself, staan voor hierdie man, en hy vra vir hom, do you want what I have for you? Wil jy gesond word? En hierdie man se respons wys vir my, dat hy dit heeltemal gemis het, dat hy nie verby sy inability kon kom om homself te kan help of iemand anders wat hom kan help nie. Hy het die geleentheid nie raak gesien nie, hy het dit nie raak gesien vir wat dit is nie. En ek wil dit tog sê vir jou vanaand. Jy is nie afhanklik van ander mense of sisteme vir die Here om vir jou te kan doen wat hy beloof het en dit wat hy graag vir jou wil doen nie. En dan gaan ons aan na die volgende gedeelte van hierdie selfde vers, vers 7, wat die man gesê het, en terwyl ek aansukkel, gaan iemand anders voor my in. Mense ontwikkel baie keer hierdie victim mentaliteit. Hoekom gebeur alles met my type ding? En ja, daar is 'n klomp onregverdige goed wat nou aan die gang is en gebeur, maar dit maak jou nie 'n victim nie.
Dit maak jou een mens wat in een stikkende en messed up wereld leef. En ek love wat 2 Timoteus 2 vers 24 sê. Het is makkelijk om te onthou. 2 Timoteus 2 vers 24. Dan beskryf hy hoe een soldaat van Christus lyk. En hy gebruik letterlijk hierdie volgende woorde en sê, en is iemand wat onreg kan dra. So if anything, you are a soldier, not a victim. Jy is een bloedgewaste, diergekoopte kind van God. Een ander naam vir jou is ouwe kamer, of more than a conqueror. Nou Sam Rodriguez het hierdie volgende stelling gemaak uitgesê, we are not defined by the likes of many, but by the love of one. Hoe mooi is dit? Not by the likes of many, but the love of one. And oh, how loved you are. Dit is net een side note, maar een baie, baie belangrike ding wat ek wil hê, jy moet vanavond weet en jouself aan herinner. Nu vraag gaan aan en in vers 8 lees ons. Jesus sê vir hom, staan op, neem jou bed op en loop. Against all odds, 38 jaar is 'n baie lang tyd. Die Here kom en kom doen iets amazing. Die oomblik toe hy vir my opdrag gee. En despite sy verlede, despite al die redes en redenasies wat hy gehad het, glo hy en hy doen wat die Here sê en hy staan op. Want het gaan nie oor of jy in staat is en wat jou vermoe is, maar het gaan oor wie God is en die feit dat hy in staat is om te kan doen wat hy gesê het hy sal doen. Kom eens lees vers 9 en dadelik het die man gesond geword en sy bed opgeneem en geloop. Dit was een Sabbatdag, met ander woorde, dit was die rustdag van die Jode. En ek wil graag afsluit met hierdie gedeelte. Jesus het hierdie ou sy hele lewe kon verander, op 'n tyd, op 'n dag wat volgens die samelewing, die mense, nie aanvaardbaar was nie. Een samelewing wat meer concerned was met hulle traditie en hulle gebruike, as dit wat Jesus mee besig was en dit wat die Here wou kom doen. En die crazy ding is, it wasn't supposed to happen, but it did. Menslik gesproke was dit nie die regte of ideale tyd nie, maar volgens Godse timing was dit die perfekte bestemde tyd. En ek dink dit is in hierdie tyd waarin ons onsself bevind, tot baie mense se belewenis. Dis nie die beste tyd nie, nie die ideale tyd nie. Daar is soveel goed wat deur mekaar is en onregverdig en al hierdie tipe goed. Maar ek, soos wat ek aan die begin gesê het, dit is juis in hierdie tyd waar die Here vir jou iets wil kom doen. Toe ding wat jy al so lang voor vra, wat jy gedink het sal nie meer gebeur nie. Jy het rondgekyk en gesien hoe die Here uitkoms gee vir ander mense en gewonder wanneer sal dit jou beurt wees. Ek is hier vanavond om vir jou te sê, jy is volgende. Jy is volgende in die rij. Nee, jy het niemand nodig om jou in die bad in te sit, sodat jy gezond kan word nie. Die Here staan vandag voor jou, soos wat hy gedoen het met hierdie man. Lewe self, die bron van jou bestaan, staan voor jou. En hy is hier om vir jou te sê, jy is volgende. En die vraag te vra, will you make room? Do you want what I have for you? En ek wil afsluit met hierdie vers in Jesaja 54 vers 2-3. Maak groter die plek vir jou tent. Maak breer jou tentdoeke. Moenie suinig daarmee werk nie. Maak langer die tentlyn en slaan die tentpenne dieper in. Want jy sal na alle kante toe uitbrei. Jou nageslag sal nasies verdryf. En in die stede wat nou verwoes is, gaan woon. Hierdie is 'n open invitation. In September herinner die Here my aan die woorde wat ek my gebed gemaak het aan die begin van die jaar. Will you make room in your heart for God to write his story? Ten spyte van hoe dit lyk, ten spyte van wat gebeur het tot nou toe of jou ervarings, hierdie is 'n open invitation, 'n profetiese woord van dit wat die Here wil doen in jou lewe nou, vandag. Of jy dit luister vanavond, of dalk môre, of whenever jy 'n moment kry om hierdie woord te luister, net op waar jy is, wil ek jou vra, wil jy nie net gaan vir 'n oomblik alles los en enige distractions net vir 'n moment een kant sit.
Want soos ek gesê het, hierdie is nou jou beurt. So net al waar jy is, kom ons bid saam en kom ons vertrou dat die Here se perfekte wil. Dit wat hy in sy hart het vir jou, dit wat hy vir jou reeds voorberei, dit wat hy in jou lewe wil doen, dat hy dit sal accomplish. En dat niks en niemand in die pad daarvan sal kom staan nie. En ook nie jy nie. Ek wil jou regtig vra om nie toe te laat dat ongeloof, vrees, twyfel of enige van hierdie goeders kom steel dit wat die Here wil doen in hierdie moment nie. So kom ons sit so en dan bid ons om, Vader, dankie dat jy so getrou is, Here, dat even in die unlikelyste omstandighede en crazyste tye, soos op die Sabbat, wanneer het menslik gesproke nie die regte aanvaarbare of ideale tyd is vir wonderwerke, Here, dan stap jy in en jy doen net so iets amazing. Here, so dankie dat ons vanavond hierdie opportunity het en hierdie moment kan stil word en kan luister na dit wat jy sê. Here, ek myself wil eerste wees om vir jy te sê, Here, ek wil reg wees, ek wil plek maak vir jy om hierdie amazing story van my leven te skryf soos jy dit wil doen op jy tyd. Here, ek wil kom bid vir elke hart wat nou in hierdie moment gefokus is op jy. Here, dat jy iets amazings ook om doen, dat jy mense se verlede, dit wat agter is, teleurstelling, hopeloosheid, moedeloosheid, depressie, wat ook al dit is, Here, wat hulle vir so lank in 'n posisie van verlamheid gehou het. Here, dankie dat jy hulle kom losmaak in hierdie aand, soos wat jy vir hulle sê, soos wat jy oor hulle lewe spreek, staan op en loop. Here, dankie dat ons in geloof hierdie woord kan vat. Here, jy is nie 'n mens dat jy sal lieg nie. Jy woord bly stewig staan, al kan die wêreld rondom ons uit mekaar val. Vandag is ons hier, môre is ons nie meer hier nie, Here, want ons een konstant wat nooit sal verander nie, en dit is elke woord wat jy gesê het. Here, dit is waarin ons vashou. Here, ons wil vir jy baie dankie sê vir hierdie amazing woord wat jy vir ons vanaand gegee het. Here, ons wil sensitief wees, Here, om nie hierdie opportunity te mis, soos die man toe jy voor hom staan, wat nie besef het dat die lewe, die bron van lewe voor hom staan, en hy het nie nodig om te kyk na homself of na ander mense nie, hy moet net ja sê vir die invitation. Here, so ek bid dat jy het nou elke hart sal bedien, Here, en dankie dat jy clarity bring, dankie dat jy in hierdie tyd wat voorlê mense sal lei en sal guide, Here, wat die volgende ding is wat hulle moet doen. Here, dankie vir die woord, dankie vir die tyd som. Ek spreek u seën uit op elke een wat deel was van hierdie boodskap en hierdie paar oomblikke som. Bid al hierdie goed in Jesus naam. Amen. Girls, dankie vir jou tyd. Dit is altyd so lekker om bietjie met jou te kan gesels en een van die dae sien ons mekaar weer aangesig tot aangesig. Maar tot dan, mag die Here saam jou wees, mag hy jou seën en jou beskerm. Nou, soos wat ek gesê het, net 'n reminder, as jy dalk na daai song wil gaan luister, ek glo dit sal jou bless. Die woorde, die lyrics is regtig profound en onthou dit, die link is in die description hier onderaan. Nou, maar seën vir jou en mag dit goed gaan. Bye.